Daar's baie dinge waaroor Kersfees gaan. Kersfees gaan natuurlik vir ons in ons harte en ons koppe oor geskenke, oor familie, oor vakansie, oor 'n tyd van rus. Maar dit is altyd belangrik hier aan die einde van die jaar vir ons om te stop en te onthou Kersfees gaan oor soveel meer as daai dinge. Al is daai goeie dinge. Kersfees gaan oor soveel meer as dit. Kersfees gaan oor die koning wat gekom het. God wat mens geword het. Hoop vir die wêreld wat in die duisternis was. Vanoggend spesifiek wil ons stil staan by hierdie tema, hierdie spesifieke tema, soos wat ons Kersfees onthou. Ons wil stil staan by die tema God met ons. Die samelewing en soveel goeie dinge om ons probeer Kersfees iets anders maak. Maar ons wil perspektief hou vanoggend. Ons wil onthou dat Kersfees gaan oor die geboorte van Jesus. Ons wil onthou hoekom Kersfees belangrik is. En so om ons te help met om ons gedagtes te fokus, voor ek vir ons bid, wil ek vir ons 'n paar verse lees uit 'n lied uit. Die lied se naam is The Incarnation. En ek wil ons God met ons tema afskop met hierdie vers uit hierdie lied. Lees saam hierdie kragtige woorde wat ons wil perspektief gee oor Kersfees. What good is the Christmas story if it is void of God and His glory? What's the worth of the words peace on earth if it is not rooted in Christ's birth? What benefit is it for us in discussing the joy of the season unless we fix our hearts and our minds on the reason that Christ has atoned for us? Kom ons rig ons harte nou na die Here toe en onthou waaroor Kersfees regtig gaan. Kom bid saam met my. Almagtige God, Vader, ek bid 'n kort gebed, maar dit is uit die diepte van my hart uit wat ek dit bid. Ek bid dat U vanoggend nie 'n idee sal maak nie, maar dat U hier en nou vanoggend dat U met ons regtig sal wees. Ons weet U is met ons, maar mag ons U beleef. Mag ons nie net sing nie, maar mag ons weet, U is hier met ons vanoggend. En mag ons uit ons harte uit U naam verhef en ons harte rig op U Seun Jesus Christus, wat op hierdie dag meer as 2000 jaar terug mens geword het. Ons vier dit vanoggend, in Jesus naam alleen bid ons. Amen. Die geboorte van Jesus Christus het so gebeur. Toe Maria, sy moeder, reeds aan Josef verloof was, maar nog voordat hulle gemeenskap gehad het dit gebleik dat sy swanger geraak het uit die Heilige Gees. Omdat Josef, haar man, wetsgetrou was, maar haar nie in die openbaar wou verneder nie, het hy besluit om in die geheim van haar te skei. Terwyl hy daaroor nagedink het, het daar skielik 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê: Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om Maria as jou vrou te neem nie, want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. Sy sal geboorte gee aan 'n seun en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos. Dit het alles gebeur sodat die Here deur die profeet gesê het vervul kan word. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem, wat as dit vertaal word beteken God is met ons. Ek lees vir ons 'n stuk, lees saam met my. God met ons was egter nie altyd die geval nie. God se volk roep uit: Dink aan my, Here, uit welwillendheid teenoor u volk. Sien om na my tydens u verlossing, sodat ek die voorspoed van u uitverkorenes mag ervaar, mag deel in die vreugde van u nasie en saam met u erfdeel mag roem. Ons het saam met ons voorouers gesondig. Ons het afgedwaal, goddeloos opgetree. Ons voorouers het in Egipte
u wonders nie begryp nie en u oorvloedige troue liefde nie onthou nie, maar in opstand gekom by die see. En tog het hy hulle verlos ter wille van sy naam, om sy mag bekend te maak. Hy het die Rietsee gedreig en dit het droog geword. Hy het hulle deur die watermassa laat gaan, asof deur 'n woestyn. Hy het hulle verlos uit die hand van haters, hulle vrygekoop uit die hand van vyande. Die water het hulle teenstanders bedek. Nie een van hulle het oorgebly nie. Toe het hulle sy beloftes geglo. Hulle het sy lof besing. Maar gou het hulle sy dade vergeet. Hulle het nie sy raad afgewag nie. Hulle gulsigheid het hulle in die woestyn oorval. Hulle het God uitgedaag in die wildernis. Hulle het by Horeb 'n kalf gemaak, in aanbidding gebuig voor 'n gegote beeld. Hulle het hulle majesteit verruil vir die afbeelding van 'n bees wat gras eet. Hulle het God wat hulle verlos vergeet. Hy wat groot dade in Egipte gedoen het, wonders in die land van Gam, ontzagwekkende dade by die Rietsee. Hy het daaraan gedink om hulle uit te roei, as Moses, sy uitverkorene, nie by hom in die bres getree het, vir hulle om sy vernietigende toorn af te weer nie. Hulle het 'n kosbare land afgewys. Hulle het nie sy woord geglo nie. Hulle het in hulle tente gemor en nie aan die stem van die Here geluister nie. Hy het met sy hand omhoog gesweer om hulle in die woestyn neer te vel, om hulle nageslag neer te vel onder die nasies, hulle te verstrooi in ander lande. Hulle het nie die volke uitgeroei wat die Here vir hulle aangedui het nie. Hulle het met die nasies vermeng geraak en hulle gebruike aangeleer. Hulle het onrein geword deur daardie gebruike. Hulle het troubreuk gepleeg deur hulle dade. Die toorn van die Here het teen sy volk ontbrand. Hy het 'n weersin gekry in sy erfdeel en hulle oorgegee in die land van nasies, sodat hulle haters oor hulle geheers het en vyande hulle getuister het. Hulle moes buig onder hulle hand. Baie kere het hy hulle gered, maar hulle was doelbewus opstandig en hulle het in hulle sondeskuld weggesink. O kom, o Redder. Die volk wat in duisternis ronddwaal, het 'n groot lig gesien. Hulle wat in die stikdonker land woon, oor hulle het 'n lig geskyn. U die nasie vermeerder, u het hulle vreugde groot gemaak. Hulle ervaar vreugde voor u, soos die vreugde in die oestyd, soos die wat juig wanneer hulle byt verdeel. Want die las van hulle juk en die hout oor hulle skouers, die stok van die slawedrywer, het u verpletter soos op die dag van Midian. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Die heerskappy is op sy skouer. Hy word genoem wonderbare raadgewer, magtige God, ewige Vader, vredevors. Vir die uitbreiding van heerskappy en vir vrede sonder einde sal hy op die troon van Dawid en oor sy koninkryk wees, om dit te vestig en te ondersteun
deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Lofwaardig is die Here, die God van Israel, van ewigheid af en vir ewig. Die hele volk moet sê, Amen, Halleluja. Goeiemôre. Goeiemôre Ligpunt en baie welkom aan jou as jy dalk vir die eerste keer vandag hier by ons is. Ek sien so 'n paar gesigte wat ek nog nie tevore gesien het nie. Dit is goed om julle saam met ons te hê vandag by hierdie baie spesiale Kerssangdiens wat ons het. Ons het laas jaar begin om dit so 'n bietjie op hierdie formaat te hou en mag dit nog vir baie lank aanhou. Dit is so goed, dit is so lekker om so saam te sing. Ek wil sommer net dankie sê vir die musiekspan. Ek voel ek sê elke keer dankie hier voor die tyd, maar ons is regtig dankbaar. Vriende, ek gaan vir ons bid. Julle behoort daai blaadjies, net daai 2 versies wat ons vir 'n baie kort wyle volgende dag gaan saam kyk. Behoort jy, hou dit asseblief daar by jou. Ons gaan nou in 'n oomblik by daai 2 verse uitkom. Maar kom ons vra dat die Here met ons sal ontmoet, soos wat hy al reeds gedoen het, maar dat hy nou ook deur sy woord met ons sal praat. En so Vader, ons kom na U toe. As 'n mense wat met 1000 stemme in hierdie wêreld daar buite en 1000 stemme in ons ore. Here, wil ons stil raak om die enigste stem wat werklik saak maak. Die enigste stem wat vir alle ewigheid gaan praat, wat reeds gepraat het, maar wat gaan aanhou praat. Here, help ons by wyse van die Gees om U stem te hoor, soos wat ons spesifiek in hierdie Kersseisoen aan U seun Jesus dink. So Here, kom asseblief tog nou, kom ontmoet met ons, bekragtig ons, gee vir ons krag, maar meer as net fisiese krag, o Heer, gee vir ons die geestelike lewe wat ons so bitter nodig het. Ons bid dit in Jesus se goeie naam. Amen. Vriende, ek dink dit is veilig om te sê dat die Kersseisoen ten minste van vandag af het nou behoorlik afgeskop. En vir die volgende paar weke, ten minste tot so die 25ste, dalk nog die 26ste Desember, gaan ek en jy gebombardeer word met alle dinge Kersfees. Kersvaders, Kersbome, Kersliedjies, Kersetes en natuurlik ook Kersgeskenke. En ek dink in ons westerse samelewing waar Kersfees voluit gevier gaan word in die volgende maand, of jy nou 'n gelowige is en of jy in die weste 'n ongelowige is, dink ek dat daar gaan baie van ons dalk vandag hierso sit. Veral ons wat by 'n kerk so saamkom op 'n Sondag soos vandag, en ons sal sê, ja, al hierdie Kersfees tradisies wat ons hier in die weste vier, dis alles goed en wel, maar dit is nodig vir ons om te onthou dat Kersfees uiteindelik gaan oor Jesus se geboorte. Nou, as dit jy is en dit is wat jy dink, dan jy's reg, dis die regte antwoord. Maar vriende, hoor asseblief tog mooi, dit is moontlik vir jou en vir my om vandag hier te sit en te verstaan en te besef dat Kersfees gaan oor Jesus se geboorte, maar vir ons om nog steeds die uiteindelike doel van Kersfees te mis. Nou jy mag dalk hierso sit en dalk dadelik antwoord jy ja nee, ek besef dit. Ek besef dat Kersfees is meer as net bloot die feit dat ons Jesus se geboorte vier, maar in Kersfees wat ons doen, is ons wil baie spesifiek mekaar herinner oor wie is hierdie Jesus wat gebore was, en hoekom was hierdie Jesus gebore. En as dit jy is en jy dink dit, dan wil ek vir jou sê, yes, wel dan, 2 uit 3, is reg, dit is die regte antwoord. Maar vriende, hoor asseblief tog mooi, dit is moontlik vir jou en vir my om Kersfees met perfekte teologie te vier en nog steeds die uiteindelike doel van dit alles te mis. En so die vraag dan vir ons vanoggend is wel, wat is die uiteindelike, wat is die diepste doel, die heel diepste doel van Kersfees? En vir daai rede wil ek eers met na daai 2 versies kyk wat julle beide rand het. Wil ek eers met kyk na Johannes 1 vers 14 en Openbaring 21 vers 3. Vriende, hierdie 2 verse glo ek behoort saam gelees te word. Hierdie 2 verse moet saam gelees word. Beide van hierdie verse was gepen deur dieselfde Nuwe Testament skrywer. Beide van hulle was gepen deur die apostel Johannes. En hierdie 2 verse dien amper soos boekends van al Johannes se korpus. So Johannes 1 vers 14 is reg aan die begin van Johannes se eerste boek, en Openbaring 21 vers 3 is reg aan die einde van Johannes se laaste boek.
En beide hierdie twee verse gebruik dieselfde taal. Ek weet nie of jy dit opgetel het nie, maar het gebruik dieselfde taal en lê dieselfde klem met betrekking tot dit dieselfde tema. Hierdie is die tema wat ons in daai twee verse vind. Die groot tema daar, vriende, is dat ons sien hierso in hierdie twee verse God se agenda. Ons sien God se agenda om saam met die mens te woon. En vriende, dit is nie net dink ek, die oorhoofse tema van alles wat Johannes geskryf het, hierdie idee nie, maar ek is oortuig dat dit is die groot tema oor die hele storie van die Bybel, van die heel eerste bladsy wat ons het, tot by die heel laaste bladsy. En vir daardie rede is dit dan ook die uiteindelike, die diepste doel van Jesus se geboorte. En van alles wat ons op Kersfees vier. En gee my net so 'n paar minute, ons gaan gou vinnig, en dit gaan regtig vinnig wees, maar vinnig, deur die storie van die Bybel hardloop, want ek wil hê dat ons moet dit sien, dat hierdie is die groot storie van die Bybel, wat vir jou en my help, om goddelike perspektief te hê, soos wat ons Kersfees vier. Okay, so vinnig, kom saam met my, net so vinnig deur die Bybel. Die Bybel, wat natuurlik God se weergawe van realiteit is, begin Genesis 1 en Genesis 2, met die aankondiging dat hierdie wêreld, hierdie skepping om ons is nie net per toeval nie, hierdie is daar, want daar is 'n skepper. Daar is 'n skepper, God wat alles gemaak het, baie belangrik, hy het dit gemaak hoe? By wyse van sy woord. En hierdie God het gepraat en hy het alles tot stand gebring, en hy het die skepping tot stand gebring, en die hoogtepunt van sy skepping was ons, die mens. En hy het juist die mens in hierdie tuintempel van hom geplaas, juist sodat ons daar saam met hom, in verhouding met hom, kan woon en wandel, en gemeenskap met hom kan geniet. So in Genesis 3 vers 8 sien ons dat God, die Here God, was fisies teenwoordig daar in hierdie tempeltuin, waar hy gewoon en gewandel het saam met Adam en Eva. Maar toe gebeur die ondenklike, Genesis 3, Adam en Eva, ons voorouers, het die eie ek bo die Here God gekies. Adam en Eva het hierdie God se woord verwerp in hulle dwaase begeerte om soos God te word. Wat het gebeur? Hulle het God verloor. Genesis 3 vers 24, God gaan en hy vat die mens, Adam en Eva, en hy plaas hulle, Genesis 3:24, buite die tuin, buite daardie plek, waar hulle sy goeie, seënende teenwoordigheid geniet het. Nou is hulle buite dit, en hulle geniet nie meer gesonde, vreugdevolle, oorvloedige gemeenskap met hom nie. Maar vriende, prys die Here, dat dit was nie die einde van die storie van die mensdom nie. In God se genade, Genesis 12, kom God neem die inisiatief en hy kom na 'n man met die naam van Abraham, baie belangrik, hy spreek weer 'n woord. En God kom by wyse van daai belofte woord van hom aan Abraham, en God kom na Abraham toe en hy sê vir hom, Abraham, ek gaan met jou en met jou nageslag Israel, gaan ek weer in verhouding tree, en ek gaan weer saam met julle woon en wandel, eers daar in die woestyn, by wyse van hierdie tabernakel, waar God weer met sy mense is, maar dan daarna, soos wat in die beloofde land kom, by wyse van die tempel. Maar toe gebeur die ondenklike weer 'n keer. Net soos Adam en Eva, so ook Israel, het die eie ek bo die Here God gekies. Net soos Adam en Eva het Israel die Here God se woord verwerp, en in hulle dwaase begeerte om soos God te wees, wat het gebeur? Hulle het vir God verloor. En net soos wat God vir Adam en Eva toe buite sy paradys geplaas het, vat hy toe vir Israel, en hy plaas hulle buite sy paradysplek, buite die beloofde land. En daar eindig hulle op, verwyder van God se fisiese teenwoordigheid, verwyderd van soete gemeenskap met hom. Maar vriende, prys die Here, dit was nie die einde van die storie van die mensdom nie. Via die Ou Testament profete het God weer 'n keer 'n woord gespreek. Weer 'n keer het God beloof dat daar sal 'n dag kom wanneer God en mens saam sal woon. En God het by wyse van die profete gesê,
dat vir dit om te realiseer, wat hy gaan doen is, hy gaan met sy mense se afvalligheid afreken, en hy gaan met die vereistes van sy heiligheid sal hy aanspreek. En dit is waaroor Johannes 1 vers 14 gaan. Kyk nou saam met my, weer na daai bekende vers. Kyk saam met my, ek lees vir ons Johannes 1 vers 14. Vriende, Johannes sê vir ons, hierdie is die aankondiging, hy sê, en die woord het mens geword en hy het onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou. 'n heerlikheid soos die van die enigste seun van die Vader, vol genade en waarheid. Vriende, Johannes 1 vers 14 moet gelees word teen die agtergrond van die storie van die Ou Testament. Die einste woord wat in Genesis 1 geskep het, hoekom? Sodat God en mens saam sal woon. Die einste woord wat na Genesis 3, na die sondeval, weer geskep het, herskep het, hoekom? Sodat God en mens saam sal woon. Daardie woord, sê Johannes vir ons hier in Johannes 1 vers 14, het in die persoon van Jesus mens geword. Daardie woord het in die persoon van Jesus vlees en bloed geword, en hy het, sê Johannes, onder ons kom woon. Daai woordjie daar, woon, is die woordjie wat reg deur die Ou Testament gebruik word vir die woord tabernakel. Johannes sê, God het in die persoon van Jesus onder ons kom tabernakel. God het in Jesus in ons wêreld kom tent opslaan. Dis die rede vir wat ons die hele tyd gesing het vandag. Wat is Jesus se bekendste Kersfeesnaam van al Jesus se name in die Nuwe Testament? Wat is die bekendste Kersfeesnaam? Immanuel. Want dis die punt. Die punt is God met ons. Maar hoekom? Wel, kyk gou vinnig saam met my. Baie vinnig daar in Johannes 1 vers 14, en dit is aan daai laaste gedeelte van die versie sien ons dit. God het in die persoon van Jesus mens geword om God se heerlikheid, God se glorie, God se godheid tentoon te kom stel, om dit te kom openbaar, om die godheid van God in kategorieë wat ek en jy kan verstaan vir ons te kom wys. En daai glorie van God in Jesus het op twee maniere, sê Johannes, na ons toe gekom. Een, in die persoon van Jesus het Jesus daar die lewe kom lewe, om die waarheid van God, die enigste waarheid van God aan ons te kom vergestalt. Maar toe in Jesus se dood, het hierdie God wat mens geword het gekom en op 'n kruis gaan sterf, sodat deur sy dood hy vir ons die genade van God ten volle aan ons kan kom voorsien. Maar hoekom? Wat's dieper is dit? Wat is die punt van Jesus se koms, perfekte lewe, sy plaasvervangende dood? Hoekom dit alles? Wel, Openbaring 21 vers 3, vriende, hierdie is die rede. Hierdie is die hele punt van die storie, nie net van die Bybel nie, maar van waar wêreldgeskiedenis na op pad toe is. Dit alles het gebeur, Kersfees het gebeur, sodat God en mens vir alle ewigheid saam sal woon. Openbaring 21 vers 3, kyk, sê Johannes, kyk, God se woonplek is by die mense, en hy sal by hulle woon. Hulle sal sy volke wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Vriende, dit is die punt van Kersfees. Kersfees is die kosbare herinnering aan jou en my, dat God in Jesus mens geword het, en onder ons kom woon het, sodat God in Jesus vir alle ewigheid saam met ons sal woon. Dit is die punt van Kersfees. Kersfees herinner jou en my, vriende, dat die uiteindelike, die diepste doel van alle realiteit is dat ek en jy, elkeen van ons wat vandag hierso sit, die doel van alle realiteit en die doel van jou en my bestaan, hierdie is die rede hoekom ons harte klop, is sodat ons in 'n lewende en in 'n intieme en in 'n persoonlike verhouding met ons Skepper God sal woon en wandel. Een van die bekendste geloofsbelijdenisse wat
die Christenkerk oor die laaste 2000 jaar geformuleer het, staan bekend in Engels as the Westminster Confession. En die heel eerste lyntjie van die Westminster Confession lees as volg. Dit sê vir jou en vir my, the chief end of man is to glorify God and to enjoy him forever. Dit is die chief end, vriendin, van alle realiteit. Dit is die chief end of man, dit is die chief end van jou en my. Kan ek jou vra, as jy vandag hier so sit, het die rede vir jou bestaan in jou lewe al gerealiseer? Is jy iemand wat staan in 'n lewende verhouding met jou Skepper God? Maar meer as dit, meer as net ja, ek staan nou in 'n verhouding met hom, geniet jy soete gemeenskap met jou Skepper God. Vriende, Kersfees, die viering van Immanuel, herinner jou en my dat gemeenskap met God is nie net moontlik vir jou en vir my nie. Dit is God se hartsbegeerte. En ek wil hiermee afsluit. Ek wil afsluit met presies daardie woorde, Immanuel, die groot aankondiging oor die betekenis van Jesus, God met ons. En ek wil hiermee afsluit. Want is net 3 woorde, vriende, maar daai 3 woorde is sulke goeie nuus vir mense soos ek en jy hier aan die einde van 2023. Stop gou saam met my, soos wat ons eindig, en dink saam met my oor die woorde God met ons. Dit impliseer 2 dinge, dit kommunikeer 2 dinge aan jou en my vandag. Vriende, God met ons beteken eerstens, God is by ons. Die God wat reeds in Jesus by ons is, en die God wat vir alle ewigheid by ons gaan wees, daardie God is by ons vandag. En so as jy hier so sit, hoor asseblief mooi, as jy vandag hier so sit en jy is iemand wat God se grootste geskenk aan jou reeds in geloof ontvang het, naamlik Jesus, as jy 'n gelowige is, dan is hierdie die bemoediging, hierdie is die goeie nuus in hierdie Kersseisoen vir jou en vir my. Vriendin, ek en jy lewe in 'n messed up wêreld. Hierdie is 'n gebroke en 'n goddelose wêreld. En op die beste van tye is ek en jy bang en ek en jy voel so alleen. Ons voel so God verlate. En wat Immanuel vir jou en my aan wil herinner vandag, is dit is nie so nie. Dis 'n leuen van die duiwel af. Ek en jy is nie alleen nie. Ek en jy is nie 'n weeskind nie. Maar tweedens, vriende, God met ons, Immanuel, beteken nie, moenie die volgorde van daai woorde mis nie. Dit beteken nie, ons is met God nie. Immanuel beteken, God is met ons. Hy is die een wat die inisiatief neem. Hy is die een wat na ons toe gekom het. Hy is die een wat gekies het om onder ons, saam met jou en my te kom woon. Vriende, God met ons beteken, God is vir ons. God is vir ons. Indien jy iemand is wat God se grootste geskenk aan jou, naamlik Jesus, in geloof kom ontvang het, dan gelowige, wees bemoedig in hierdie Kersseisoen. Wees bemoedig. Jou sonde, gelowige, en al die skaam wat saam met dit kom, is nie die laaste woord nie. Dit het nie die laaste sê in jou lewe nie. So baie kere ons sonde, en ek is seker soos jy so sit, is jy baie bewus van al jou tekortkominge en al jou sonde teenoor God en teenoor ander, en die skaamte daarvan het 'n manier vir ons om baie vinnig te laat dink, o joh, maar God is nie vir my nie. Daar's nie 'n manier wat hy vir my kan wees nie. Wat Kersfees, wat Immanuel vir ons sê, God met ons beteken, God is vir ons. Dis nie net dat ons nie weeskinders is nie, vriendin, ons is kinders van die ewige Vader. En ek sluit hiermee af, vriende, mag ons hierdie Kersseisoen Jesus voor oë hou, mag ons onthou, Immanuel, God met ons, en mag ons in verhouding met ons God woon en wandel en hom geniet. Wat 'n voorreg en wat 'n geskenk is dit nie vir ons nie. Kom ons bid saam. Ja, Hemelse Vader, ons wil U loof en ons wil U prys, want U is goed vir ons. Here, ons wil vir U om verskoning vra, dat in 'n wêreld waar ons so inkyk op onsself, Here, ons is so narcissisties, op die beste van tye, Here, het ons so baie om oor te kla, soveel dinge wat ons dink ons nie het nie.
Maar o God, ons loof en ons prys U dat ons dit vir Jesus. En Jesus is alles vir alle ewigheid. So ons loof en ons prys U vir U seun en ek bid Here dat deur die Gees U ons almal toenemend sal roep om in verhouding met hierdie Jesus te woon en te wandel nou en vir alle ewigheid. Amen.